baie dankie vir die geleentheid. Solidariteit en Afriforum het vandag 'n media-konferensie gehou oor die onluste en die plan van aksie en ek weet dit is 'n kwessie wat regtig mense is hulle asem laat ophou. Mense is angstig. Wat is die stap die plan vorentoe van die beweging se kant af? Ons het vandag besluit op 'n 3-punt plan. Die eerste deel is die belangrikste. En dit is dat Afriforum sy 160 buurtwagte geaktiveer het met die bedoeling om die misdaad en die geweld en die onrus van ons woongebiede af weg te hou. So die buurtwagte het meer as 12,000 lede. Hulle word ook bygestaan deur nog lede uit die publiekheid. Hulle het ook skakeling met nog meer as 100 ander veiligheidsinstellings. Dit is nou ander buurtwagte of gemeenskapspolisieering, forums, sekuriteitsmaatskappye en so meer. Hulle skakel ook in die meeste gevalle waar enigstens moontlik met die plaaslike polisie. So dis 'n baie breë veiligheidsnetwerk en hulle sien om na woongebiede. Met ander woorde, hulle gaan nou nie betrokke raak daar op die snelweë en so. Dit is die polisie se taak. Maar hulle belangrikste taak is om mense dan veilig te hou. Dan fokus hulle ook op klein dorpe en daar gaan hulle uiteraard ook as mense se eiendom bedreig word, gaan hulle dan bystand verleen aan die polisie of aan die plaaslike gemeenskap. So dit is ons eerste groot rol in ons taak en ons is die beweging steun Afriforum se buurtwagte in hierdie hele proses. Ons wil dit ook graag baie verder uitbrei en ons wil vra vir mense wat bekommerd is en wat die wil en die vermoë het om betrokke te raak. Jy hoef nie hoogs opgeleid te wees nie. Daar is opgeleide mense, daar is opgeleide strukture en ek wil daarop klem lê dat daar is genoeg ruimte binne die raamwerk van die wet om wettig ons mense se lewens en hulle eiendom te beskerm. So raak betrokke as jy enigsins kan by die buurtwag en al kan jy net in 'n ondersteunende rol optree, miskien in Swaan, daar's altyd iemand wat ergens kan help, maar raak betrokke, ons gaan dit doen en ons gaan nie sit en wag vir die probleem nie. Ja. Ons hele benadering is nie om te gaan konflik soek met klipgooiers en so aan nie, maar om op 'n wettige manier mense te beskerm. So dis die eerste en die belangrikste, dis die 80% deel. Ja. Dan die tweede deel, ons gaan op verskillende maniere die regering aanspreeklik hou om wet en orde te herstel. Ja. Hulle was roekeloos nalatig, hulle moes hierdie ding geweet het, hulle moes dit gesien kom het en hulle het dit nie voorsien nie en toe dit gebeur, toe is hulle totaal en al oorweldig. Dis werklik waar ek het nie sterk genoeg woorde daarvoor nie. Ja. So ons kyk na verskillende opsies, maar ons gaan vir hulle verantwoordelik hou. En die derde een wat ons vra mee, ons kry nou reeds berigte van die Help in Hand af. Ek het nou met die hoof van die Help in Hand Hannes Neet gepraat. Ons kry berigte dat daar spesifiek van KwaZulu-Natal, die Suidkus, ander gebiede wat in die brandpunte was, wat mense van die ou huise nou reeds sukkel om kos te koop om die winkels af te brand is en die store geplunder is. So ons wil vir mense vra om die solidariteit Help in Hand se krisisfonds. Gaan na die Help in Hand toe, gaan na die krisisfonds toe en as jy die wil of die vermoë om 'n bydrae te maak, daardie gaan suiwer. Ons dra al die oorhoofse koste, daai gaan suiwer om letterlik lewensbenodighede dan te voorsien. Ek het net iets uitgelaat mee, en dit is Afriforum se buurtwagte. Gaan net asseblief afriforumbuurtwagte.co.za. Ja. Daar's al die inligting waar jy betrokke kan raak en kyk asseblief of ons kan help daar. Flip, die wonderlike ding is dat die beweging, hierdie strukture is al lankal in plek. Dit is so lekker om te weet dat die visie daar was om hierdie strukture in plek te sit. As jy as voorsitter van die beweging terugsit en jy dink aan hierdie afgelope 2 dae, wat gaan aan? Wat is jou opinie rondom dit? Wat het hierdie laat ontplof? Wel, Mia, kom ek stel dit so, kom ek gebruik die woord van vuur, nee. Kom ek sê die droë brandhout was lankal reeds daar. Dit is die langstaande korrupsie in die Zoekta jare. En hierdie wat ons nou maar sien is die laaste stuiptrekkings van die Zoekta jare. Ons moet nou net sterk staan en deur hierdie ding kom, dan is daar 'n baie goeie kans dat hy dan kan swaai. Nou dit gaan oor baie swak regering, dit was die droë, dit was deur die Siko faktore. Dit gaan oor 'n swak ekonomie, dorpe wat in mekaar stort, dienste wat nie werk nie. Ons ken nou die hele storie, nê. Nee.
dan is daar petrol wat op hierdie vuur gegooi is. En dit is die swak, regeringse swak hantering van hierdie rampbestuur toestand, die belaglike inperkingsmaatreëls, geweldig baie mense hulle werk verloor, in sê net maar die informele sektor en die toerisme sektor en baie van hierdie goed. Dan was daar die vuurtjie wat op hierdie droë brand uit hierdie petrol aangegooi is. Dis die kwestie van Zuma. Zuma se inhegtenisneming. Hy het so lang die reg vertrap. Zuma self het so lang die reg ontduik. Ek meen vir meer as 'n dekade dat hy en sy ondersteuners gedink dat hulle kan hulle is onaantastbaar. Hulle kan wegkom hiermee. En dis presies wat hulle gedoen het. Hulle het letterlik gedoen wat hulle wil. En hierdie wat ons nou sien is letterlik ook die gevolg van 'n klimaat van wetteloosheid wat Zuma gekweek het oor baie jare en wat meneer Ramaphosa nie vinnig genoeg vasgevat het nie. Dit is hulle die krokodil gevoer en nou wil die krokodil hulle eet. So hulle het nou ons as land maai nou wat hulle gepaai het. Dit is die probleem. Hulle het hierdie ou verkies al die jare, hulle het hom ondersteun al die jare. Meneer Ramaphosa was sy aandenk en hulle het presies geweet wat aangaan en hulle het nie sterk genoeg betyds opgetree nie. En nou sien ons die gevolge dan daarvan. En ek wil meneer Buthelezi aanhaal hierso, omdat hy ook in Natal is en hy is in Zulu en hy het hierdie ding gesien kom. Hy het al in 1987 het hy al gewaarsku, die ANC het hulle gewaarsku, het gesê as julle nou die land onregeerbaar maak, gaan dit na julle oorgeneem het nog steeds onregeerbaar wees. So dis 'n kultuur van wetteloosheid en onregeerbaarheid, dis 'n politieke kultuur wat geskep is en wat nie soos 'n lig aan en afgesit kan word nie. So die ANC en regering, as ek dit so kan sê, sit nou met baie van die probleme wat die ANC in struggle dan veroorsaak het en wat natuurlik deur die ANC en regering vererger is. So daar's baie regerders, maar daar's min regering. Dit is ons probleem. So dis die sneller en dan uiteraard dit is 'n veldbrand dan weggehaal as gevolg van die feit dat daar groot opstokery ook gewees deur meneer Zuma se binnekring. Ons weet dat die mees roekelose dinge op die sosiale media gesê, hulle het dit gevier, wat gedreig en gewaar en alles. Hulle het die ding aangehaal. En dan ook as mense sien op die media, hoorie so, jy kan nou maar vir jouself gaan inkopies doen daar by die naaste sentrum, dan doen hulle dit. En so dit is die verval van die polisie, die feit dat die regering nie hierdie ding voorsien het en betyds voorkomende maatreëls getref het nie, dit het die land getref. So ek dink wat nou gebeur is dat die brandweer, as ek nou hier by die vier voorbeeld verder kan vat, die brandweer was maar gewone mense. Dit was die buurtwagte wat ongesiens op 'n groot klomp plekke net 'n teenwoordigheid gehandhaaf het. Afriforum het al verlede week sy buurtwagte bid. Hulle het dit geaktiveer voordat die regering hulle eie mense geaktiveer. En hulle het net 'n teenwoordigheid gehandhaaf en hulle kon nie alles doen nie. Hulle is nie die polisie nie. Hulle kon ten minste sorg dat ons woongebiede 99% van die feit dan nog veilig was. Aan mense het geweet hulle sal nie daar kan ingaan nie. So die gemeenskap oor grense op die Maponia Mall, die taxi vereniging in Soweto het gekeer dat die laaste mall ook daar afgebrand word, jy weet. Ja. Jy sien dit met die Indiërs in Natal ook. Jy sien dit op 'n klomp plekke waar die mense gesê het brein ouens in gevaarlike gebiede in die Weskaap het gesê hoor julle kom nie hier in, julle die paaie afgesper. So dit is my die positiewe ding. Nou is die vraag wat is die voorbrande wat ons gaan maak, jy weet. En ons kan nou daaroor praat, maar die voorbrand is om hierdie goed op die korttermyn te voorkom, maar ook langtermynplanne daarvoor te maak. Nou, ek en jy sit al twee in Gauteng en dis vandag 14 Julie. En soos wat ons hier sit, is dinge nog relatief rustig in Pretoria. Ons vra ook, as ek reg sê, ons vra ook vir kalmte. Mense moet opstaan en hulle man staan, maar ons vra ook vir kalmte en nie irrasionele optrede nie. Baie beslis nie, moenie nou kool op die vuur, moenie nou self petrol op die vuur gooi waarvan ek dan nou gepraat het nie. Ek sê altyd vir die mense, onthou die Eerste Wêreldoorlog het met een skoot begin, hè. Serweer Gavrilo prinsip wat vir arts-hertog Frans Ferdinand van Oostenryk wat hulle destyds regeer het geskiet het en dit het tot 'n kettingreaksie aanleiding gegee. Nou natuurlik het mense die reg en die plig om jou gesin te verdedig as dit moet, maar ons is gelukkig nog nie daar nie. So baie versigtig, moenie nou daar gaan instorm waar jy nie moet instorm nie. Die polisie, as hulle nie hulle taak verrig nie,
kan jy nie as polisieman optree nie, jy gaan buiten, jyself buiten die reg stel, en dan, as jy in die hof staan, gaan jy alleen wees. So, asseblief, tree wettig op, mense, maar ek moet sê, ja, ek is nie daaroor bekommerd nie, as ek kyk na die gemeenskap op hoeveel plekke, letterlik, by al hierdie brandpunte, mense het reg opgetree, ek praat van, aan die wetsgehoorsame kant, het reg weet opgetree. So, ek dink dat ons, dit is nie wat my bekommer nie, wat my bekommer en, is dat die polisie nie weer mag met doen wat hulle moet doen, maar dit lyk my die vroege aanleidings is daar dat het wel gebeur, dat jy begin meer rus en kalm te sien, maar dit beteken nie dat dan nie, ek het dan nou die voorbeeld van die vier, daar is baie as en ruïnes wat daar lê, rokende ruïnes wat daar, warm kole wat daar lê, en wat nog baie groot gevolge vir daai mense gaan hê, wat dit veroorsaak het, daar gaan nog groter werkloosheid en armoede onder hulle wees. Ja, dis 'n feit, ons weet dat hierdie 'n ongelooflike kettingreaksie gaan hê. Flippelik, ek wil net laastens by jou weet, mense wat oorweldigend magteloos voel, wat 'n woord van bemoediging het jy vir hulle? Ja, kyk, wat my, een van die dinge wat my positief maak, wat vir my hoop gee, miskien moet ek twee dinge noem, ja, die een is, weer die ANC se regeringsstyl, soos ons hulle geleer ken het, president Kenneth Kaunda het op een stadium, het hy so opmerking gemaak oor die probleem met Afrika se regeringsstyl, maar dit is hier by ons ook, hulle los nie een probleem op nie, hulle leef net saam met hom. En ons moet 'n bietjie dink aan Kaunda se woorde daar. Met ander woorde, as jy kyk na Eskom, na die verval, na die korrupsie, na die dorpe en so aan, weet daar word elke keer gesê, ons gaan decisively optree hier teen en daar teen, en ek en jy weet nou al daar gebeur niks. Daar is nog nie een groot korrupsie verhoor gewees in Suid-Afrika oor die afgelope 20 jaar. Dit weet ons nie. So hulle leef net saam met hom. Eskom word nie geprivatiseer nie die SAL nie, hulle leef saam met hom. En die land met die rekening betaal. Nou die voordeel van hierdie krisis nou, dit dwing Ramaphosa aan die eerste plek om op te tree, want die hele wêreld se aandag is nou op hom, die hele land se aandag, en sy eie, man, dit, hier is nou een krisis, hy moet optree. En die tweede is, hy het ook, kry ook die ondersteuning om op te tree, want die gewone swart mens, kyk ook en hy sien, maar hier gaan my werk in vlamme op, hulle weet ons dit ook, die radiostasies en so weet hoe wat gebrand is en so. En so Ramaphosa aan die een kant het hy die druk om op te tree, en die polisie daarmee saam, en aan die ander kant gaan hulle die ondersteuning kry van die gemeenskap om op te tree. Daai kwaadoeners waar hy winkels roof, hulle weet ook mas, dit is verkeerd. Ja. En so dit is die eerste plek wat my moed gee, daar is tekens, ons sien oral nou polisie betrokkenheid, dat we na lang plekke gehoor waar die polisie wel hulle werk doen, so mense moet nie net negatief wees nie, ons sien dat dit wel gebeur, en dan in die tweede plek meer wat my moed gee, is die regtig die krag van die gemeenskap. Weet, as ons nie mag het nie, as jy nie in bewind is nie, as jy nie mag het nie, as jy nie magteloos nie. En ons sien net op hoeveel plekke mense begin saam staan en sê, hoorie, so julle brand nie ons dorp. Weet, in Pongola wil ek as voorbeeld, waar allemaal in daai dorp net gestaan het en toe daai prins van buiten wil inkom, swart en wit het gesê, hulle kom hier in die weg en weg, jy weet. En dit verstom my ook, ons het by die help in hand, het ons beroep vir die mense gedoen en sê, daar is 'n krisis in Natal, help asseblief, en ons begin van oorals af, begin mens ondersteuning kry vir die arme Natalers wat daardeur geraak is, en dit is wat my moet gee. En dan laastens moet ek vir jou sê, daar is nergens om weg te kryp in hierdie media eeuw waarin ons leef nie. Ek het nou gesien klaar, Bloomberg het baie sterk artikels, is die grootste ekonomiese tydskrif in die wereld. Reuters het sterk artikels, al die buitenland, Russian Today het ons gekontak, so daar is geweldig baie sterk buitenlandse druk. Die ANC, so onbeholpenheid en onbevoegdheid, is vir die hele wereld daar om te sien, en dit alles leid daartoe dat daar geweldig druk is om op te tree en iets hieraan te doen. Flip, ek gaan definitief weer met jou opvolg. Dankie vir jou kennis en jou wysheid en vir jou tyd. Sterkte met die beweging se paadjie wat vorentoe lê. Baie dankie, Mia. Ons kry baie groot ondersteuning nou in deesdae en dit is my Riemann Ria. Dankie.